Hi jullie, welkom bij Vaskap. We zingen vandaag een beetje bij Harties, ons gunsteling plek. Skalk en Derrie ken jullie, hulle het al baie saam ons gehengel. Hier op mijn rechterkant, twee van die Goue Leeuwse rugby spelers. Ons het vir Kobus Groblaar. Dankie Kobus dat jy saam met ons kuier vandag, een beetje kom visvang. En dan het ons vir Dion van Rensburg. Hulle sê die blauwbulle sien hierdie ou net van achteraf. Dus elke keer als ik een drie druk. So, vandaag gaan we zelf een beetje onder druk zitten bij de hengel. Kom kijk een beetje lekker samen vandaag. Ek en Skalk gaan kijken of ons kan krijgen dat hulle vis of twee vang. Ons is aan die einde van die winter traditioneel zeker. Skalk al een van die moeilijkste tijden in die jaar om vis te vang. Hallo, ek net vir die mense verduidelik hoekom sê dis van die moeilikste tye. Wat gebeur is, as die oomblik waar die watertemperatuur weer begin opgaan, dan hulle sê die water draai om. So met ander woorde, jou thermal clines veroorsaak dat jy nou die water het wat die heeltyd skommel. En die vis is nie heeltemal gemakkelijk om onder op die bodem te wees of jy weet of heel bo te wees nie. Hulle soek na die warmste gedeeltes. En dis baie keer die baie moeilike gedeelte van die seisoen is net voordat dit heeltemal winter word. En net als ons uit die wind uitkom. Die water is ook baie skoon, so ons kan nie traditioneel die vis intrek met al die lekker helder kleren nie. Ons kan alleen nie met die SA poeier intrek soos wat ons het gewoonlik hier doen nie. So, maar interessante dag lief voor, kom keier lekker saam en geniet net die program saam met ons en kom ons kyk of hulle vis of twee kan vang. Langs die water. S'ochtends langs die water op die lijne dans. Vandaag gaan ik vis vang alleen. Oké, ons eerste visje is aan. Kobus, al die spotlight is op jou. Nee, en is druk. Ek moet sê, kijk eens eerst in voor die dag. Ons werk hard vir hulle vandag. Maar nee, ek het vol vertrouwen in hierdie stok en katrol. En ek glo ook die voorbereiding was gedoen. So, is een klein hoekie, dun hoekleinkies. En ons gooi hem in die diepkant in. Om met daai gereis om 'n dadelike visie te vang. Skala gaan vir ons die skepwerk doen. Ons gaan so afstap dat ons hom net daar kry. Ja. Kobus hier daaronder is hy glad. So wees maar net versigtig. Hier kom hy hier kant. Skep nie. Daar sê, kom ons gaan haal hom. Hy het nou een van daai Nieu-Seelandse lelies opgetel. Ek het gister die tannie wat hierdie goed in ons land in gebring het 'n paar goed toegesnou. Maar daai klein hoekies hou nogal redelik vas. Is maar net hier voor. Ah, oh, kom hy. Daar sy. Oeh. Ah, sy, boeta. Vis aan. Beautiful. Lekker vetty. Daar sy, yes, maar dis een mooi vis. Kobus. Ja, dankie. Oké, okay, hier is Kobus die eerste visie. Mooi vis, boeta. Ja, dankie. Beautiful, hy is seker so 5,5 kilo's. Eenvoudige stroppiekie, glyriet vleisstrop. Twee supercast soft float. Bietjie chop chop op die bol. Hierdie man se gunsteling. Ja, nee. En saam met 'n bietjie dynamite. Bietjie duivels trek, so. Net al langs die riete gegooi, ons gaat hom, die diepgooie lyk my nie werk so lekker nie. Ons gaan dit weer doen, maar kom ons sit hom terug. En dan is dit die volgende man se beurt. Alright, ons het seker nou letterlik in 'n kwestie van 2 minute. 2 vis aan. En wat interessant is, ons het die stokke baie nader gebring, ons het seker die links en die regterkantste stok op 50 meter. En Kobus se stok het gegaan en daar gaan Dion se stok, so. Jy weet, ek sê ons, ons lyn casting syndroom, ons wil alles daar achter gooi, dan vang die manne hier voor ons, op ons voete die vis. Maar ek is baie bly, ons is allemaal 'n byt. Gou vir Dion net help hier met die visie. Daar is hy. Dion, kyk nou die ronde, kort, dik visie. Is allemaal lekker vis. Het is altyd die gevoel om 'n vis in die lyn te, is allemaal great. Ja. Nee, en hulle sê, as hy lyk en ryk soos 'n vis, ons is geluk. Dankie, Skalk. As jou Harties vis. Dankie. Kom, ons vang nog 'n paar. Hier is een van baie. Great, kom, ons gaan vat hom. Right, hier is ons nou, met Dion se eerste vis, is omtrent so 2 kilo vis. Maar Dion, weet jy wat, dis die begin en ek is heilig oortuig al van, ons gaan nog vandag 'n groot vis vang. Ja, ek dink die bewys daarvan is dat ons die twee so na by mekaar gevang het. Seker dat die vis aktief is. Lekker, en ek weet nie of jy kan sien hier so die skippatroon, hoe die skippatroon omgedraai nie. Hy het iewers dit hy 'n seer plekkie gehad daar, toe die skippietjies nou 'n bietjie gedraai, maar het homself genees, maar hy is 'n perfekte vis, daar is nie swam op nie, daar is niks op nie, so. Kom, ons kry die ou in die water in ons, en ons vang jou volgende vis voor. Seker. Ek moet sê, is baie lekker om hulle te vang, maar is nog beter om hom terug te gooi.
vir die kinders van ons, dat hulle ook nog hierdie visse kan vang. Dan gaan jou groot ek. Hy is sommer woelig, jong. Lekker as hulle so sterk teruggaan. Skala, wat hier opgeraak? Weet jy, Lou, ek het maar een strijkhuister daar by jou gaan leen uit die aard van die spel uit, dat hulle nie byt nie. So eerstens het ek een boerstrop gegooi, dit is nou die eerste keer in Harties hier dat ek een boerstrop gooi. Nee, jy kan hom gooi, want ek het hom gegooi en hy het hier gebuit, so jy blij dit in uittrek. Nee, ek denk net, jy wat, hy het maar op die rechte plek geval. En jy wat, ek het teruggegaan naar die basics toe, ek het Jana en Perre by opgesit. Dit oor die bol gesit, ek het so bykie SA poeier daar geleen by ons kameraman. En die bol in SA poeier geskit, twee flouties lang deeg en dit is die story. Nou, sy. Is hy nog aan dit, hoor? Ek weet, ek is seker, hy is bykie lig. Ja, lyk of hy daar is. Hy kaart bykie links. Hy kom daar kan, hy gaan daar omdraai. Ja, hy is daar. Ja, hy is nog aan. Hy is daar. Mooi. As jy hom verloor, daar op die punt van die oud jetty is al baie duifpoef, nee? Dis die sinbin. So as jy hom verloor, gaan hy daar. Moet hy daar gaan sit. Hy daar sit, ja, so. Wees maar net voorzichtig, hy gaat hiervoor omvlieg. Partymal maak hulle so. Al daar by die rietbos, hulle moet snui vir die rietbos en dan moet ons keer vir al wat ons wereld is. Al wat ons leef en beef. Ja. Jy is so lauw, ons het nou van 11:45 of tot 12:15, het is nou 3 buiten. 3 buiten gehad, ja. Jy weet so, dit is so bykie beter. Ja. Goed luck wat ons gebring het. Ja, daar is jy is vroeger gekom het. Maar net hierna gaan ons vir julle, ek en Skalk vir julle bykie iets technisch wees, een nieuwe product wat door Supercast op die markt gesit word. So, as jy hierdie vis geland het, gaan kry een koeldrank. En dan gaat ons julle iets niets wees, iets wat die lewe vir die oeverhengelaars baie, baie makkeliker kan maak. Hey, beautiful! Hoi Jaisie! Ons sit hom op die mat, dan kyk ons hoe lyk hy. Gaas hy, is nie die grootste vis wat daar is, maar hy is op die scoreboard. Hopelijk is die volgende bietjie groter. Ja, jy gaan daarom nie in die sinbin land. So, kom ons kyk vir volgende oude land. Kom ons kry hem terug. Nie. Ek wil net vir die Protea Karp Hengelspan sê wat hier jaar Italië toe gaan vir die wereldspele. Baie sterkte toe. Ons daar is groot verwagtinge vir julle, maar ons weet julle kan nommer 4 vir ons terug huis toe bring. Ek het vir julle gesê ons het 'n nuwe produk van Supercast se kant af gekry om bietjie te mee te speel. Skala, ek moet sê, waar was hierdie 100 jaar terug te ons visse vang het? Jo maat. Dit is 'n baie baie eenvoudige systeem wat ek hier in my hand het. Al lyk dit nie soos 'n rietvleisstrop nie. Dit is fysische rietvleisstrop. Nou as julle dink, dit vat net baie tyd om stroppe te maak vir my en hierdie maak dit regtig baie baie maklik. Wat ons basis het is 'n systeempie, dis 'n pypie wat jy in die plek van jou sinker op jou stroplyn sit en op hierdie pypie kan jy nou verskillende grootte sinker sit. Hier het ek 'n M0 sinkertjie op. Nou, hy het so gleefie aan die kant, nou hoe hy werk. Hy gly net daar in. Hy pypie druk aan die onderkant van die sinkertjie, druk hy in. En daar is hy, daar is die sinkertjie aan. Kala, en wat nou lekker is vir my van hierdie. Jy kan die sinkertjie afhaal, kom ons haal hom sommer af. Daar het jy nou 'n M1 op, nee? Dis 'n M1, op daai enetjie, ja. Ja. En kom ons sit 'n groter sinker op. So, jy hoef nie 'n gros stroppe te bou nie. Daar het ons 'n M1.5 sinker op. 20 stroppe en jy het eintlik 60 stroppe. Jy het so. Skala, waar kom dit vandaan? Weet jy, Lou, dis maat van ons, Dewald van der Walt, hulle sal hom ken as die ou wat die kaste nie goed bou. Nou, hy het so jaar terug te kom en na my toe sê, hy het hierdie konsep en kan hy so bietjie werk daaraan en ek het vir hom die groen lig gegee. En hy het aan die ding begin werk en toe ons nou die ding in die vol sien soos hy nou hier is. Toe besef ek, weet jy wat, hy het 'n wonderlike ding hierso, want hy maak het vir almal makliker. Dit is eintlik so eenvoudig dat dit eintlik, jy weet, soos die kruiwa, jy weet, so eenvoudig en niemand dink daaraan nie. Ja. En weet jy, vir my wat nie van stroppe maak hou nie, is die geleentheid. Ja, duidelik hou Dewald ook hier af aan nie. Jou kas is ligter, want jy het net pypies in jou kas. Jy vat jou gewiggies in aparte houertjies as jy wil. En soos die dag aangaan, kan jy nou begin met 'n nul gewiggie. Opgaan na 1 toe vir 1.5 toe, so jy maak, met 1 strop kan jy verskillende afstande begin gaan. Wat ek van nou,
die sinkers lekker reguit en ons het nou al een paar wille gooie gegooi met die goed. Hy trek verskrikkelijk lekker. Ja. Nog een beetje onder constructie, die finale sinkerkies, denk ik, gaan nog so rapsie verander. Maar van wanneer af is hulle beskikbaar? Nee, Lou, hulle is op die mark. Ons het 2 weke terug het ons die officiële launch gehad. So hulle is op die mark, wat ons gedoen het, ons het die geel kaartje gevat en ons rooi opgeskryf. En die product staan bekend as die Superlink. So as die mense om wil gaan soek, dis Superlink, hulle kan die pijpies kan hulle apart koop. En die gewiggies en pakkies van 8. Ok, pijpies? Die insert, met andere woorden, die wit gedeelte, ja. Hoeveel verkoop jy? 20 en 40 in een pakkie. Ok, so daar is groot maand van dit beskikbaar. Yes. Maar iets wat rarig die hengel vir my makkeliker maak op hierdie stadium, ek het nie die tyd om die stroppe te bou soos in die verlede nie. Maar dit maak rarig het vir my makkeliker. En dit werk vir ons. Ons het al die visse wat ons vandag gevang het. En in die vorige 2 of 3 programme het ons daarmee gevang. Nie noodwendig vir julle gewys nie, ons moes het myself eers ook op die proef stel. Maar gaan probeer het gerus, en soos Kalk gesê, dis die Superlink systeempie, ja. Pijpie met stroppie, gaan maak het, dit werk vir ons, het sal definitief vir julle rabberie huis ook werk. Hier is nou hey, hoe hard loop die katrolliekie, hè? Hier is net 'n billiekie. Nee, ek denk hier is een groot tight five wat ons uitgetrek het. Het gaan nie groot sien wees jy. Dit moet. Nee, kyk, ons het om juist al op of een almond millipit of chop millipit. So, ons sal kyk wat hierin is dit. My geld is op die chop. Maar ons kyk bykie daar. Geef hom bykie lyn na. Een bykie vast. Hou jy lyn net stuif. Alright, ons het nou hier by Kobus hulle se setup het ons die teenoorgestelde nou gedoen. Ons het gesê, hoorie, kom, ons kom terug. Want ek en Lou op hierdie stadium lei in casting syndroom. Ons gooi hierdie goed daar achter. En die man is nou bezig om ons nou hier van die kant af te bekryp met die naderstokke. En ek denk, Kobus, die stokkie seker omtrent 60, hè? 60, 70 meter. Ja, is die baie ver nie. Yes, hy het chop pijkie op, as ek reg geluister het daar so. En hierdie vis het, hy het een visieks op hom. Hy het net weggetrek en aangehaard loop so. Ek glo ons kan dalk een nieuwe gebore hengelaar hier so, ek weet nie. Ja, sien, ek hoop ook so. Daar gaan die ander stop, nou kom die goeders bietjie aan. Dis hoe het loop op Vaskap TV. Daar is hy, net hier op Vaskap. Ja, net op Vaskap TV, dit loop so ASA. Ons is so tussen die leeuws hier so, ons is nou die welpies, hier is die leeuws. So ons probeer alles om ons vermoe om hierdie manne te kry om een visie te vang. Ons het tot een designated braaier daar onder die afdak, so ja, ons geniet het hier so. Maar hier competitie tussen die achterspelers en die voorspelers, as ons kyk, wie dra die gewig regtig? Wie is die manne hier so? Ja. Nee, kyk, dis nou soos op nagmaal op Pofvader. Al die ouderlinge en die kerkgangers is allemaal nou door mekaar bezig om nou prutstories te maak hier so. Maar dis lekker, dis waar oor het gaan. Hey, beautiful. Mooi Franco. Mooi Franco. Ek kan nie dit rakkie speel nie. Great, ek kan vis vang ook. Great show. Daar is een mooi kap. Hoe beautiful. Alright, hier is 2 prachtige karpe. Oepsie, dis ook om ons net een mooie vang. Sê, hy kan nie net een rakkie bal vang, hy kan een vis opvang. Frank is die eerste karp. Van camera af. Gaat hy hem nou oopmond moet soen. Dis die traditie op Vaskap. Nee, dit is recht, 2 mooie visse kos sit hulle terug en dan hopelijk vang ons nog so 1 of 2 van hulle. Ok, hier op die linkerkant vis ons basies. Bietjie chop hierdie geel op die bol. Hy, wat so'n bykie donkerder is, bykie dynamite van Supercast met groot floutie wat ek in die halfte deurgesnijd en 2 witdeegies achter. Net so, nou mes nou vast, as wees julle nou wat Skalk op sy kan doen. Kyk wat ek op die strop doen is die swaar sinker uit die aard van die saak. Ek het gummies op, so met ander woorde my hoekies glij bykie. 2 gewone banjo floats, deegie achter dit. Skoon heilige TCP. Ek dip die ondersteenetjie in TCP-kie. Gooi hom op die bol en ek gooi dit nogal redelik op hierdie stadium redelik liberate
my gunsteling perre by. So met ander woorde laat hy afloop op die bol. En wat is 'n gooi sonder FX? So daar gooi ek 'n bietjie FX op. En ek kleur hom lekker in, laat ek redelik baie kleur in die water het. En dis my gooi. Dis ek het nou my twee bytjies so gehad. Kom ons gooi en weer en kyk of ons nog 'n vis kan anker. Manne, teen die tyd wat julle hierdie ding sien daar agter, is julle nou 1-10-10 al baie naby in die kampioenskappe en van Supercast af. Wil ek vir julle soveel sterkte en seën toewens om vir 'n vierde keer te gaan en julleself te gaan verdedig. Boys, gaan geniet dit. Doen wat julle kan doen en dis visvang en maak ons trots. Hoe voel ek? Ja, nee, hy is daar hoor. Hy is verseker daar. Ja, nee, dis weer die of die chop chop pit of die almond. Die almond het vir ons nog so ver baie goeie resultate gegee. Terwyl ons nog besig was met ons worsbroodjies, toe hardloop hierdie katrol. Dit is baie lekker. En dit lyk of die stokkie lekker buig. Ja, that's it. Franco is 'n kranige visser man. Is jy sy ja, tweede karp vir die dag? Is my tweede karp vir die dag en my lewe. Ja, ek dink hy sit vas, boerag. Ja, nee, hy sit vas. Kom ons maak dit so. Ek wil hom nou net jou hand uitvat. Die trek hou net vas. Gebruik die lengte van die stok. Druk hom net hier vas met jou vinger. Trek hom bietjie. Ja, hy sit so dik vas. Met die bassengel het ons 'n stomp daar ingesit. En dis hoekom die vis daar is. Hierdie tyd van die jaar hou hulle nogal om bystruktuur op te hou. En dis hoekom jy hulle daar vang. Maar het lyk my daai stomp gaan ons nou enetjie kos. So okay. Kom ek wys jou, kom ons gebruik sommer die geleentheid. Ja, wat 'n ou doen, as jy hom nou wil lostrek, draai die lyn so mee aan, dan stap jy net met 'n reguit stok. Baie stadig agteruit. Partymal kry ons hulle los, ander keer breek die lyn. Kom een hoekie los. Is jou vis? Het jy hom aan? Waar is hy? Wat gaat? So, ek werk okay. Het nou uit. Beautiful. Wel daar is hy, beautiful, Franco. Hy, hierdie boonste hoekie van jou het afgebreek. Hy het aan die boomstom vastgehaak. En dis hoekom ons die dun hoek kleintjies ook gebruik. Ja. Want as jy vasthak en jy gebruik net bietjie geduld, dan kan jy hom loskry. Alright, kom maar so, kom. Los. En dan kan jy vir die kijkers wys hoe lyk hy. Daar is hy, bakgat. Dink hierdie is nou ons sewende visie uit vir die dag. En ek weet nie of hulle bang is vir hierdie ouens nie, maar hulle byt nogal op 'n galop. Ja, dankie vir die goeie advies. Daar is hy. Dankie jou is dit my tweede vis vir die dag en tweede vir jou lewe. Maar nie die laaste nie, nou, ons het 'n nuwe hengelaar by. Kry hem terug, haal Frank. Dis op, dit is baie glad hoor. Die Frank het nou net my rol by Vaskap oorgevat. Hy het die derde vis nou aan en hy het alles op hierdie stok self gedoen. Boeda, jy het self die aas aangesit. Alles self gedoen, ja. Self ingegooi, alles. So, ja. En dis die derde vis in sy lewe. So, great. So hard sê nie. Ja, wel, ons moet ergens begin. So, vir die van julle daar by die huis wat saam gekuier het, dankie. Ek glo julle het die program saam met ons geniet vir die leeu ondersteuners. Ons hou duim vas vir die Karibeker seisoen wat voorlê. Dankie, hierdie oukie gaan daar voor om die punt gaan. Stap maar daar verby. En ons gaan kyk daar voor hoe lyk hy. Dankie, die tak. Kom ons sit hom op die mat, ons gee ons hom weer sy vryheid. Waar is hy? Seker so in die orde van so 3-3,5 kilogram.
Prachtige visie. Ons gaat hom sommer dadelijk terugsit. En net hierna sluit ons af. Ons wagraai. Kobus vang sy die laaste visie vir die program. Ons het gedink hier is die laaste een. Ons gaan daar die laaste een maak. En dan gaan ons afsluit. Kom ons sit hom terug. Kobus het die laaste visie aan. Nog wel een mooi vis. Al twee hoekies het omgehaak. Soos julle weet, is dit baie makkelijk om so vis te verloor. Die oomblik as hy een hoekie uitkom, dan kan die ander een ook baie makkelijk uitkom. Maar hy vat sy tyd baie, baie mooi. Dit is nie een probleem nie. Ons maak hom net gaan los. As hy jylle, hier is Kobus se vis. Prachtige vis. Definitief die groot seën vir die dag. Dit is soos Kaak sê, oorstoot drein beseringstyd. 80 minuut toe gaan ons. 82 minuut. Daar is hy. Dankie dat jy saam gekeur het. Tot die volgende keer. Jylle moet lekker bly, lekker kyk. En jylle moet lekker vastkap. Saam met die Lions! Terug. En die jou leven is weer op sy rug.